Goeiemôre, vanoggend gaan ek praat oor die vraag, waar is Jesus? Ons sing oor Jesus en ons gaan na kerkgeboue toe en ons luister na preke. Maar die vraag is, waar is Jesus? Dit is belangrik om te weet waar is Jesus, want sonder Jesus is ons verlore. Dit is belangrik om te weet waar is Jesus, want hy het al die mag in die hemel en op aarde. Dit is belangrik om te weet waar is Jesus, want ons opdrag is om te gaan en in volgelinge van Jesus te maak. Maar waar is Jesus? Want net om te weet waar is Jesus, sal ons hom vind. As ons weet waar is Jesus, kan ons hom aan mense voorstel. Want as ons om ons kyk, sien ons kerkgeboue, en dan is daar groot verlorendheid om daardie geboue en strate. Die afwesigheid van Jesus manifesteer op verskillende maniere. Afwesige paas en dronkenskap en sonde en toestande wat nie lewe en lewe in oorvloed is soos wat die Here Jesus gesê het, sal dit wees nie. En ek wil, voor ek aangaan, sê waar is Jesus? Want ons lewe eintlik op twee plekke. Ons lewe beslis in die hier en die nou. Maar ons lewe met ons oog op ons eindbestemming. En in die hier en die nou is Jesus in mense. Maar nie in alle mense nie. Net in God die Vader se kinders. En as Jesus in jou is, is jy God die Vader se kind. Dis die antwoord. En dan wil ek graag hierdie antwoord verduidelik. Ook om te sê, wie is Jesus? En dan lees ek vir julle uit Johannes 1, vanaf vers 1 tot 6. In die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. Hy was in die begin by God. Alle dinge het deur hom ontstaan, en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. In hom was die lewe, en die lewe was die lig van die mense, en die lig skyn in die duisternis, en die duisternis het dit nie oorweldig nie. Daar was 'n man van God gestuur, wie se naam Johannes was. Hierdie is Johannes die doper, wat die pad berei het vir Jesus. En ons weet, Jesus het gelewe op die aarde, en hy het gesterf, en hy het opgevaar, maar daarna het hy aan 'n man verskyn, aan 'n moordenaar, met die naam van Saulus. En mense soek oralste vir Jesus. En in die Ou Testament is daar 'n blik op waar is Jesus. Daar is 'n opening om te wys waar is Jesus in die hier en die nou. Nie as jy dood is nie, maar in die hier en die nou. Want in die hier en die nou het ons pyne. In die hier en die nou moet ons genesing ontvang. Hier en die nou moet ons die oplossing kry. Daar is beslis in die hierna genesing en gesondheid. Maar ek wil praat oor die hier en die nou. En in Deuteronomium 30 vers 12 tot 14 is daar 'n blik waar is Jesus. En ek lees hierso vanaf vers 10 af. Luister na 'n blik waar is Jesus. As jy na die stem van die Here jou God luister om sy gebooie en sy insettinge te hou wat in die wetboek geskrywe is, as jy tot die Here jou God bekeer in jou hele hart, met jou hele hart en met jou hele siel, want hierdie gebod wat ek jou vandag beveel is vir jou nie te swaar nie en is nie te ver nie. Dit is nie in die hemel nie, sodat jy moet sê, wie sal vir ons na die hemel opklim en dit vir ons gaan haal en ons dit laat hoor dat ons dit kan doen. Dit is ook nie in die oorkant van die see nie, sodat jy moet sê,
wie sal vir ons na die oorkant van die see oorvaar en dit vir ons gaan haal en ons dit laat hoor dat ons dit kan doen. Maar, baie na by jou is die woord. Ek herhaal hierdie gedeelte in vers 14 van Deuteronomium 30. Maar baie na by jou is die woord in jou mond en in jou hart om dit te doen. Hierdie is net 'n blik, maar die moordenaar waarvan ek gepraat het, Saulus wat later aan Paulus geword het. Jesus het nie net vir hom gesê dat daar in Handelinge 9 dat hy moet ophou om teen die prikkels te skop nie. Maar Jesus het ook aan hom verskyn en hom die volle evangelie gegee. En in Galasiërs beskryf hy hierdie volle evangelie as Jesus in my. En hy sê as daar enig iemand kom met enige ander evangelie, is hy 'n vervloeking. Want om vervloek te wees is om verlore te wees. En hy beskryf dan ook verder hierdie gelese gedeelte uit Deuteronomium in Romeine. In Romeine 10. Dan lees ek waar Paulus dit beskryf. En ek lees vanaf vers 6. Maar die geregtigheid wat uit die geloof is, sê dit. Moenie vir jou hart sê nie, wie sal in die hemel opvaar, naamlik om Christus af te bring? Wie sal in die afgrond neerdaal, naamlik om Christus uit die dode op te bring? Maar wat sê dit? Naby jou is die woord, in jou mond en in jou hart. Dit is die woord van die geloof wat ons verkondig. Hierso sê hy dat Jesus is in ons hart. Hart is jou gees. Hart is jou gees. Maar hoe kom hy daar in jou gees? Jesus self. Dan vanaf vers 9. Maar as jy met jou mond die Here Jesus bely en in jou hart glo dat God hom uit die dode opgewek het, sal jy gered word. Want met ons hart glo ons tot geregtigheid en met ons mond bely ons tot redding. So 2 jaar gelede, toe bel mense my om met 'n vrou te gaan praat. En hulle sê die vrou het probeer om haarself dood te maak. En op pad soontoe sê ek vir die Here, maar ek kan nie en ek weet nie en sal U my net werklik waar help? Want ek weet nie hoe om dit goed te doen nie. En ek kom daar en ek sien die vrou en ek sien sy het 'n glas gebreek en haar eie keel probeer afsny. En my hele wese kry ek haar so innig jammer. En ek probeer nie om emosioneel te raak nie, maar kry haar intens jammer. En hulle reël 'n ambulans om haar weg te vat. En ek stap verby haar toe die ambulans binne na haar pad is en ek vat aan haar skouer en ek sê net vir haar baie seëninge en sy val net daar neer. En ek is verbaas. En ek sien die mense kyk my aan asof ek haar dalk kon omgestamp het. En sy is daar weg, op 'n draagbaar. En het is so dat, toe later die dag, praat ek weer met haar. En ek voel het op my hart om vir haar te bid, en ek bid vir haar. En ek bid, en ek bid. En ek sê amen, en sy kyk my net aan, en sy sê niks. En ek groet haar, en ek gaan weg, maar sy sê vir my niks nie. En toevallig, en ons weet wat is die definisie van toevallig, en toeval die lig. Vir die 3de keer daai dag, kom sy oor my pad. En sy sê vir my, meneer, jy het die verkeerde gebed vir my gebid. Ek sê, ek het my beste gebid. Ek het nie beter gebed as dit nie. Sy sê, meneer, toe ek daar so neergeval het, het ek 'n droom gehad. Ek het gedroom, Jesus is God. Maar hoe ontmoet ek hom? Hoe kry ek Jesus? Sy sê, moet weer vir my bid, want ek wil Jesus hê. En ek bid toe vir haar hierdie gedeelte, wat in Deuteronomium staan, wat hierdie moordenaar
Saulus wat Paulus geword het, verduidelik het, dat jy die Here Jesus kry met jou hart en met jou mond. En ek laat sy agter my aanbid, woord vir woord, nooi sy die Here in haar lewe in. Want dit is toch duidelik dat hy wat die seën het in die lewe. En die eerste gebed wat ek van gedoen het, sy nooit die lewe ontvang nie. En sy sê die gebed op saam met my, maar ek het die ervaring, dit is uit haar hart uit. En daarna, toe ons amen sê, toe sê sy vir my, nee, daar is nou 'n verandering in my. Ek is 'n kind van God. Ek het 'n pa wat ek God gaan noem. Jesus is in my. En ek is daarvan oortuig, daar is te veel mense en kinders, wat hulle besig hou met baie dinge, en hulle dink, dit is Jesus. Dit is nie Jesus nie. Jy moet hom in jou lewe in ontvang. In Galasiërs, maak Paulus het so duidelik, dat die boodskap wat hy gekry het, is dat Jesus, en ek wil dit graag lees uit die King James, ons moet net onthou, dat wanneer ons die Bybel lees, het mense die Bybel geïnterpreteer, en het dan vertaal, en hulle eie achtergrond, maak het hulle dit op 'n manier neerskryf. En een van die vertalings wat ons kan gebruik, om die verskillende vertalings te toets, is die King James. Nie die New King James, nie die King James. En luister wat sê Paulus hier. En ek lees Galasiërs 1, vanaf vers 15. But when it pleased God, who separated me from my mother's womb, and called me by his grace to reveal his son in me, Paulus se taak is om Jesus bekend te stel wat in hom is. Nie Jesus wat in die hemel is nie, Jesus in hom. Want net as Jesus in jou is, is jy 'n kind van God. Jy is nie 'n kind van Jesus nie, want Jesus is ons oudste broer. Ons is deel van 'n familie. En is belangrik om by hierdie punt te kom, nie net vir die ewigheid nie, maar vir hier en nou om Jesus te ontvang. Want jy kan wees wie jy wil. Selfs Paulus noem hierdie liggame van ons 'n vernederende liggaam. Hierdie liggame word oud, word blootgestel aan menswees op hierdie aarde. Ons het die geneesheer nodig. Ons het hom baie naby in ons nodig. En wat ons moet weet, is dat hy is nader aan ons, as ons eie asem. Wanneer ons die pille in die dokter soek, moet ons weet dat Jesus is ook beskikbaar. Hy gaan dalk deur die pille in die dokter werk. Maar Jesus is daar vir ons. Johannes 15 vers 5 sê, dat sonder my kan julle niks doen nie. As Jesus nie in jou is nie, kan jy niks doen nie. Ek wil graag 'n gedeelte lees uit 1 Korintiërs 12 vers 3. Daarom maak ek julle bekend, dat niemand wat deur die Gees van God spreek, Jesus 'n vervloeking noem nie. En niemand kan sê dat Jesus die Here is nie, behalwe deur die Heilige Gees. Die Heilige Gees se taak is om ons te oortuig dat Jesus die Redder is. Dat Jesus in ons wil kom woon. Dit is wat hy doen. Maar as jy kan sê, Jesus is die Redder, soos wat dit hierso staan, is dit nie te sê, het al Jesus ontvang nie. Ek wil dit weer lees. Daarom maak ek
julle bekend, dat niemand wat deur die Gees van God spreek, Jesus 'n vervloeking noem nie. En niemand kan sê dat Jesus die Here is, behalwe deur die Heilige Gees. Ons kan sê Jesus is die Here. Maar jy moet kan een stap verder gaan. Met Jesus in jou gees kan jy sê, Jesus is my redder. Want selfs die duivel weet, dat Jesus die redder is. Maar kan jy regtig sê, dat Jesus is jou redder? En jy kan het net sê, as hy binne in jou woon, Jesus, in jou gees. Want ons gees met Jesus daar, is die perfekte gedeelte van ons. Dit is perfek. Daar kom niks kort nie. Die vraag dan is, as ons heel rustig met die kar ry, en daar ry iemand skielik voor ons, en jy beskryf hierdie man, op so 'n manier, dat die mense in die kar vir jou sê, kan nie so voor my vloek nie. Is Jesus dan in jou? Kan jy vloek? Kan jy 'n ander man vloek en sleg sê met Jesus in jou? Ja, jy kan. Jy kan. Want die ding is, die realiteit is, daardie vrou waarvan ek nou gepraat het, wat Jesus aangeneem het, ons moet Jesus laat deurwerk na elke deel van ons mens wees. Daar in ons gedagtes, in ons woorde, in ons liggaam, in 'n seer been, in 'n knie, in 'n rug. Ons moet Jesus laat deurwerk. Galasiërs 4 vers 19 verduidelik hoe dit gedoen word. Galasiërs 4 vers 19. My kinders, vir wie ek weer in barensnood is, totdat Christus in julle 'n gestalte verkry. Totdat Christus in julle 'n gestalte verkry. Want as jy net wedergebore is, en Christus self woon in jou gees, is jou siel nie ook gered nie. Jesus moet deurwerk tot in elke deel van jou. Hy moet gestalte kry, sodat wanneer mense voor jou inry, dan moet die mense, ander mense in die kar nie sê, tjoe, maar ek vloek kwaai nie. Jou siel moet so, gered in die gestalte van Jesus ervaar, dat jy behoorlik funksioneer in die lewe. Jy moet so kan funksioneer teenoor mense dat jy vir hulle presies kan verduidelik hoe om Jesus te ontvang. Jy moet weet of jy Jesus het. Daar's een sonde wat ons nooit vergewe gaan word nie, net een sonde. Jy kan vloek in die kar en jy kan skree en jy gaan nog steeds na die lewe dan die paradys toe. Maar as die Heilige Gees in jou werk, as 'n ongeredde persoon, om vir jou te sê, jy moet die Jesus aanneem, en jy stoot die Heilige Gees weg, dis die sonde teen die Heilige Gees. Dit gaan jou nooit vergewe word nie. Ons moet versigtig wees om nie op daai vlak te wees nie, want ons kan hom wegstoot op verskillende maniere. Selfs die hele tyd dit besig te hou met kennis. Selfs om jou besig te hou met dinge wat maak dat jy hom ignoreer. Selfs om godsdienstig te wees. Ons kan nie opklim nie. Godsdienst probeer opklim na iewers toe. Ons moet die Heilige Gees, wat ons oortuig dat Jesus die redder is, so hanteer dat ons Jesus aanroep, sodat ons gered mag wees. Nou die dag toe ry ek in die kar en ek verduidelik hierdie konsep vir 'n jong man, terwyl ek ry. En ek sê vir hom dat in al die huise hier, is daar televisies. Dat hy kan verstaan, Jesus kan in almal wees. En hy sê toe vir my, en ek wil my toe vervies vir hom,
Nee, is nie so nie. Televisies is nie in al die huise nie. Ek sê, ja, verduidelik jy maar vir my. Hy sê, baie huise is daar nie krag nie. Want is daar maar net 'n boks, waarin nie televisie is nie. Want die televisie is, as daar 'n sekere hoeveelheid lig en klank deurkom. Die krag is die Heilige Gees. Toe raak hierdie prentjie vir my duidelik. Want die Heilige Gees praat nie altyd deur 'n brandende bos nie. Hy het met Moses gepraat deur 'n skoon pa. Maar hierdie televisie het krag nodig om lig en klank weer te laat kom. En die krag in ons is die Heilige Gees. Ons moet nie daardie stem en daardie inspraak van die Heilige Gees ignoreer nie, sodat Jesus gestalte kan kry. Ons moet dit uitwerk vanaf ons gees na ons siel, na ons liggaam, na die mense om ons, na die gemeenskap. Bid vir ons leiers. Hierdie uitwerk is nie iets wat ons vir onsself mag hou nie. Hierdie kennis wat aan Paulus geopenbaar is, moet bekend geraak word, bekend gemaak word. Hoe doen ons dit? Hoe doen ons dit? Wat is die kern van uitstap en instap en deurstap en jy het pyne en jy het al die dinge wat jy wonder waar is die Here? In Lukas 21 vers 19, luister. Deur julle volharding moet jul lewe in besit kry. Miskien moet jy nie 3 keer bid vir 'n pyn nie. Miskien moet jy 4 keer bid. Miskien moet jy sonder ophou bid soos die woord sê. Miskien mag jy nooit opgee op daai kind nie. Lukas 21 vers 19. Deur julle volharding moet julle die lewe in besit kry. Ons moet die lewe omhels deur volharding. Want ons lewe in die hier en die nou. Maar daardie krag moet nie van binne afkom. Hier waar die Here self woon. Hier waar die Here Heilige Gees inspraak gee. Ons moet volhard. Nie met ons denke nie. Nie met ons krag nie, maar vanuit ons hart wat ons gees is. Waar hy woon, wat alle mag in die hemel op aarde het. Die ding is dat as ons op daai punt wil kom om te volhard, moet ons eintlik ons lewe verloor. Die Jesus sê self in dieselfde Lukas 9 vers 24: As jy my wil volg, Lukas 9 vers 24, dan moet jy nie fokus op jou lewe nie. Jou lewe moet jy verloor. Ek is jou lewe. Ek is jou lewe. En vanoggend toe ek hierdie saak bid, toe gee die Here my 'n spesifieke woord. Want geloof is tog om, volgens hierdie selfe Romeine 10 vers 17, om van die Here Jesus te hoor. En as jy doen wat hy sê, dan sal dit waar word. En hy is die waarheid. En soos wat ons hierso sit, het ons hom baie nodig. En ons moet hom uitwerk in ons liggame in ons emosies in hierdie sielsdimensie van ons, in ons geheue in ons pyne in. En toe ek oor hierdie saak bid, toe het ek 'n ervaring dat ons moet vanoggend Psalm 84 bid in ons eie menswees in. En die Here het my gewys dat hy gaan 'n besonderse werk doen deur hierdie psalm.
En jy gaan net so sit en dan wil ek net hierdie psalm lees terwyl ons dit biddend lees as 'n gebed. Psalm 84. As ek 'n gedeelte kon kies, sou ek 'n ander gedeelte gekies het. Maar die Here het dit vir twee keer op my hart gelê dat dit is die psalm wat gebid moet word. Psalm 84 en hy 13 verse. Jy sit net so en dan lees ek dit as 'n gebed. Vir die musiekleier op die getiet van die kinders van Korag, 'n psalm. Hoe lieflik is u woninge oor, Here van die leerskare. My siel verlang, ja smag, na die voorhoewe van die Here. My hart en my vlees jubel uit tot die lewende God. Hemelse Vader, sal u net ons liggame so aanraak, dat ons ook mag jubel en normaal functioneer. Dan vers 4 selfs, vind die mossie huis en die swaalkie nes vir haar waar sy haar kleintjies neerlê. Here, ek bid vir mense wat nou hier hoor en wat nie 'n behoorlike woning het nie. Here, as jy vir die mossie kan gee, Here, hierso staan dat dit vir my ook is. Dan vers 5, welgesalig is hulle wat woon in u huis. Hulle prys u gedurig. Hemelse Vader, ons wil u net loof en prys, sodat ons ook mag sê, u het nou 'n woning in my gemaak. Welgesalig is die mens wie se sterkte in u is en wie se hart die gewaande weë is. Dankie Here dat ons mag sterk wees. Dankie dat u krag in ons invloei, ook hier waar daar pyne is. As hulle deur die droë laagte trek, maak hulle dit 'n fonteinland, ook oordek die vroeë reën dit met seëninge. Here Jesus, u weet, en o Vader, u weet van die droogtes in ons lewe. U weet van dinge wat nie funksioneer in ons lewens en ons vermoëns, en sal u net fonteine maak, sodat ons behoorlik mens mag wees. In hierdie oomblik bid ons dit. Hulle gaan van krag tot krag, elkeen van hulle sal verskyn voor God in Sion. Here, want ons wil u vra dat voor ons u ontmoet van aangesig tot aangesig, sal u net die krankhede so wegneem uit ons. Here God van die leerskare, hoor my gebed. Luister tog, o God van Jakob, Sela. God ons skuld, kyk en ons kou die aangesig van u gesalfde. Here, dankie dat ek mag weet dat die Heilige Gees is soos 'n salf oor my. Want 'n dag is in die voorhoewe is beter as 1000. Ek wil liewer by die drempel staan in die huis van my God, as om te woon in die tente van die goddelose. Hemelse Vader, help ons waar ons tussen goddelose mense moet funksioneer. Help ons op so 'n manier dat u uit ons uitvloei ook in hulle in. Want van hierdie goddelose mense is ons familie. Sal u ons so seën dat hulle ook geseën sal wees. In vers 12, want die Here God is 'n son en 'n skild. Die Here sal genade en eer gee. Hy sal die goeie nie onthou en weghou aan die wat in opregtheid wandel nie. Here, help ons om so in die opregtheid te wandel dat die goeie nie van ons sal wyk nie. Dat die genesing deel van ons is. Here van die leerskare, welgeluksalig is die mens wat op u vertrou. Here Jesus, dankie dat ons net op u mag vertrou. Dat ons werklik mag sê, welgeluksalig is ons. Amen. Ek wil dan graag hierdie preek afsluit deur te seën uit 2 Timoteus 4 vers 22. 2 Timoteus 4 vers 22. En dan
is hierdie preek op 'n einde. Luister na hierdie seënwoorde. Mag die Here Jesus Christus met jou gees wees. Die genade met julle almal. Amen.